is die vuur van jy waar die heel nacht brand, Nikkie, hierdie man is baie lief vir jou. Jy is die vuur van jy waar die heel nacht brand, Nikkie, hierdie man is baie lief vir jou. Nikkie, hierdie man is baie lief vir jou. Nikkie, hierdie man is baie lief vir jou. Goeiemôre. Môre, hoe gaan dit hierso? O, dis mooi man. Kyk eens waai maar. Ag wat. Jy moet sien hoe waai die windjie as ek boontjies opgeëet het. Kyk, alles is nog reg. Môre man, Rudy Rousseau van Johannesburg. Okay. Ja, julle het 'n pragtige land, nee. Ja, sy. As meneer sê Ja. daar. Nee, pragtig. Ja. Nee, ons is nou al bietjie gatvol vir Suid-Afrika. Ons gaan 'n bietjie kom kyk hoe lyk dit hier by julle. Ja. Okay. Ja nee, maar ek sien die wind waai hier so. Ek sien hulle is besig met die bulldozers op die treinspoor. Alles. Ja, Manne nee. moet daar slaap laat. Goeiemôre. Môre, Matthou. Laat ons kan daar kan deur gaan daarso. Ja. As hulle nie daar is, dan kan ons nie. Dan kom lê die klein karretjies net so. Ai. Daar het ek hulle altyd gaan uitgedryf. Yes. Maar nou is dit alright. Hoorie, maar ek is nou 'n bietjie gatvol vir stofbaai. Goeiemôre. Goeiemôre. Môre. Alternatief in die groot saal. Môre man. Rudy Rousseau. Ja, nie Thompson. Johan. Janie Thompson, dis my vrou Annelie Hi. en ons kleinkind wat ons saamgebring het. Dis my vrou se droom die. Okay. Ja, toe hoop ek ja, sy kry genoeg vandag. Kan nog rondloop tot eendag as ons laas by toe. Is dit? Ja. O, okay. Ja man, ek wil graag sien hoe lyk dit hierso. O, pragtig, julle koffie. Môre. Lekker koffie. Ek is so babbelas, ek het nou 3 koppies koffie nodig. Espresso. Ja, van ons koppies is so sterk as genoeg vir 2. Is dit? Ons gaan nou vir julle kom hallo sê. Ja. Nee, dis 'n feit. Nee, pragtig. Nee, baie dankie. So 9:00. 9:30. 9:30. Ja, Okay. in die groot saal. Ah, fantasties. Môre. Kyk hierdie verskriklike ou orgel wat hulle hierso het. Dink nie hy werk meer nie, maar hier dan sien al daai pedals en daai voetstuk daarso, dit moet dan seker 'n belewenis wees. En hier's nou so 'n bietjie geskiedenis rondom dit. Julle kan gou dalk iets kry daar om te eet. So hier is 'n hele toer vir oggend. In die garage. Daar by die by die verf. Hy het dit soontoe gevat agtertoe. So dit was nou die diamantdorpie gewees. Kyk nou al hierdie, soos ons dit nou ken, fuses. Ek het nou die Afrikaanse woord vergeet wat dit is. Dis ons natuurlik nou die skakelaars gewees. En die verskillende plekke, kyk hierdie lekker ou. Dit moet seker parfuumstowe gewees het die. Pragtig. Parfuumstowe, ja, pragtig. Hierdie lekker ou kas.
Kyk net hoe hoog is hierdie dak. Die genade, dan wil jy weet hoe ver moes hulle hierdie bakstene en goed laat aangery het in daai tydperk toe die dorpie begin was. Hierdie was natuurlik seker die kombuis. Jo. Daai venster, hier was seker 'n vloer hier sou wees. Wat hulle uitgehaal het daai tyd. Hierdie plankvloere is ook nie van vandag af hier nie. En dan kry jy natuurlik hierdie oulike restaurantjie. Mense het dit nou nie verwag nie. En hier natuurlik straf 500 pond of 1 jaar gevangenisstraf. Die publiek word gewaarsku om teen oortreding in die verbode diamantgebied sonder permitte. Is dit vir ons? Fantasties. Julle red my lewe vandag. Dit is nou Luther self, die dorpie. En natuurlijk daar het hulle nou kar gehad. Kruisgevangenen, interneringskamp 1915 tot 1919. Dis nou die gebou waar ons in staan, casino. Want dit was die casino gewees. Kom kyk hoor. By Solitaire. Wat wil jy my gewys het? Ja, sorry. Jenny, wat wil jy? Toasted broodjie. Koerierwinkel. Hier by Kolwenskop. Ja. Ok, ek gaan nou daar kom kyk wat die mense nie daar klaar maak. Oupa gaan nou kom kyk daar hoor, wat hulle maar net daar klaar maak. So 'n bietjie geskiedenis van die dorp. Ja. Ja. En kyk wat kos hy boek. Dis my boek nou. Ja, nee. Is dit Engels of Afrikaans? Dis like in Engels. So 'n bietjie diamante hier binne in die kas. Van die ouens wat nou hier binne in die casino was. Nee, hulle sal nooit regtig hier insit nie. Kom ons gaan kry so lank ons koffie en goed daar aan die kant. Ek sien 'n boek met fotos en klippe wat jy hier kan kry. Koffie toch.
Presies. Kyk hier agter. Yes, hier is nog baie goed hier agter. Artefakte wat hulle nou hier in die hoofstand hope en goed opgetel het. Ja, mens weet nie eens van hierdie gedeelte hier agter nie. So mense nou nie kom kyk het nie, mense dit nou mis ek. Hæ? Maar kyk hierdie ou swart en wit foto's en goed. Nog so 5 minute lank voor het programma. Is dit? Papa, hulle sit. Ek sien nie. Matte in 'n shoe. Swallow.
Ja, so het hulle gesmokkel. Dat is... Slim is dit. Ja, kyk hier die huise hier so teer, né? Ek sê dan net hoe baie is ons uitgewys. Ja. Goedemorgen, goeiemorgen dames en heren. Wieveel Duits sprechende Leute hat wir? Bitte gehen Sie mit Jürgen, du fang ganz am anderen Ende an und viel Spaß mit dem Film. How many English speaking people do we have? This is Romania of Mike and enjoy your tour. Alle Afrikaans sprekende mense, kom asseblief saam met my. Ons begin onder die kegelbaan. Dankie. Plezier. Hulle maar voor. Hallo, kan die hele familie Alfa, die hele familie van die Engelse eer. Ek kom met daai kant. So, guten Morgen, meine Damen und Herren. Ich bin Jürgen, ich bin Ihr Tourguide. Erstmal willkommen hier in Vollmannsgruppe. Ek dink dit is briljant gedoen An und dann kommen wir so wieder zurück. om almal te akkommodeer in hulle eie landskap. Dis nou wragtig oulik dat elkeen nou in sy eie taal. Ek dink dit is fantasties. Is dit nou net met skoolvakansies? O, is dit? Ja. Gewoonlik is daar net weer gesellig se Duits. Goeiemôre dames en heren, my naam is Jani en ek sal julle gids wees. Die toer is ongeveer 45 minute lang en ek gaan vra dat julle asseblief saam met my beweeg gedurende die toer. Na die toer kan julle enige van die ou geboue besoek en soveel fotografeer soos julle wil, maar voel ook vry om foto's neem gedurende die toer. Betreding van hierdie gebied is op eie risiko, so wees asseblief op die uitkyk vir slange. Nee, nie diamante nie, ook slange. Ek is nog niemand voor in die gepik nie, maar ons het baie slange, so wees my net asseblief versigtig. En daar mag in geen van die geboue gerook word nie. Nou in die middel 1800s is guano of witgoud, soos dit daai tyd bekend gestaan het, gevind op al die eilande omliggende Lourdes, voorheen bekend as Angra Pequena, wat klein baai beteken. En hierdie communiteit was so waardevol geweest, dat in 1861 besluit die Kaapse Parlement om al hierdie eilande te annexeer om diefstal te voorkom. Die Britse gouvernment het egter nie so ver gegaan om vir Angra Pequena te annexeer nie. Nou die eerste visuele Duitse teenwoordigheid was in 1883, toe Heinrich Vogelsang gearriveer het. En hy is gestuur namens Adolf Lourdes, 'n tabakhandelaar van Bremen. Nou volgens geskiedenis was Lourdes baie geïnteresseerd geweest in die omgewing, omdat dit veronderstel was om mineraalryk te wees. Hulle was veral opgewonde geweest om koper te vind. So opgewonde dat hulle diamante wat reg vir hulle was misgekyk het. So in Mei 1883 koop Vogelsang namens Lourdes vir Angra Pequena 'n stuk land met 'n 5 myl radius van Namakaptein Josef Frederiks vir die skamele bedrag van 100 pond en 200 gewere. 3 maande later word 'n verdere ooreenkoms aangegaan waarby Frederiks toegelaat het vir die uitbreiding van die gebied om die kus en al sy baadjies tot by die Oranje rivier in te sluit en 'n 26 grade noord van Angra Pequena. En dis die eerste spekgebied tot stilstand gekom het. Nou Kommanskop het sy naam van transportryder genaamd Johnny Coleman, wat goedere vervoer het tussen Lourdes en Aus met sy ossewa. Nou ergens in 1905 word hy vasgevang in 'n woeste sandstorm. Hy verloor al sy osse, gelukkig word hy gered, sy wa bly nog 'n paar jaar daar staan, daarom die naam Kommanskop. In 1906 word die treinspoor gebou en almal was betrokke geweest om hierdie 123 km treinspoor te bou. Die ou mense het kos die koffie gemaak terwyl die ou mense die spoor gebou het. En hierdie spoor is klaargemaak in net 10 maande, wat asemberowend is. As jy kyk vandag met al ons moderne tegnologie en masjinerie, het hulle 12 jaar gevat om die nuwe lyn klaar te maak. So in 1907 kom August Stal van Duitsland af
en hy moes sorg dat die treinspoor skoon bly. Staal was ook baie geïnteresseerd geweest in die omgewing. Hy het vir al sy medewerkers gevra om vir enige snaakse klippies te kyk. So in 1908 vind Zacharias Novella die eerste blindklippie by Grasplaats, so 10 km van hier af, en hy gee dit vir Albus Staal. Staal was baie slim geweest, hy vat die klippie, toets dit in klas van sy horlosie, en hy begin direk van kleins afsteek, voordat hy die government laat weet. En in die proses word hy miljonair omtrent oornag. Diamantkoers het uitgebreek, doordat hy sy oornag lees winkels en besighede toemaak, en diamantdouers gekom aan skop te sak. So in 1908 is iemand gestuur om te kyk wat hier aangaan, en behalwe vir die 4 bestaande besighede, is die alleen reg vir myn en prospektering gegee aan die koloniale besigheid DKG, Deutsche Koloniale Gesellschaft, en geen verdere mynlisensies uitgereik nie. Nou, alhoewel die metode van uithaal baie eenvoudig was, grys moes met grawe uitgehaal word en dan deur al die verskillende sigtechnieke gegaan. Met die uitbreek van Wêreldoorlog 1 in 1914 het hulle meer as 5 miljoen karaat, 1000 kilogram diamante hier uitgehaal. Dit moet staan 20% van die wêreldproduksie. En met die uitbreek van die Eerste Wêreldoorlog het die hele diamantindustrie tot 'n stilstand gekom. Diamantwerkers is teruggestuur huis toe te gaan veg in die oorlog, maar na die oorlog in 1918 is 'n nuwe ooreenkoms aangegaan met Anglo American en in 1920 is 'n nuwe besigheid gevorm genaamd CDM, Consolidated Diamond Mines. In 1994 het die Namibiese gemeente 50% aandele gekry in die Suid-Afrika en die naam Namdeb is gevorm. 50% Namibiese gemeente, 50% die Suid-Afrika. En restaurasie van Kommanskop het begin in 1980. Nou die dood van Kommanskop het gekom in 1927. Toe ryk diamantweerslag gevind is aan die noordsuide van die Oranje rivier. En die diamant wat hulle daar gevind het, was 6 keer groter as die diamante wat hulle hier gekry het. So in 1938 is die meeste van die diamantwerkers en masjinerie Oranje toe gestuur, maar het was alleenlik in 1958 wat die ou hospitaal toegemaak het en Kommanskop is die wind en sand oorgelos. Nou Staal, hy het 'n baie belangrike persoon geword, sy ryk het hom baie geleenthede gegee. Maar met die uitbreek van die groot resessie in 1930 verloor hy alles behalwe sy plaas Dorgabis. 8 jaar later het hy gesondheidsprobleme en hy keer terug na Duitsland. Nou, alhoewel hy maagkanker gehad het, die oorlogsjare in Duitsland oorleef, maar hy is dood in armoede op die ouderdom van 69. So Ronnie se familie moes 'n staatsbegrafnis gee, hulle kon nie identieke begrafnis bekostig nie. Nou, hierdie was die Kommanskop kegelbaan en dis gebou volgens 'n erg tradisionele Duitse kegelbaan. Die blou verf, nie meer oorspronklik, maar die schabloonbord is nog steeds oorspronklik, asook die tafel, die kroeg en die kroegyskas. Lampe ongelukkig kopie, oorspronklik is dit gesteel. Nou die kegel loer daar agter op haar bal weggesit, en die voorgestelde gekegel. Nou die kegel het opgestaan, die kegel is weer mooi gepak, die bal het agter 'n klein kontraksie gesit, en die reg het na vore gekom. Hy het sy presisie. Nee, is dit hier 'n bal? Is eintlik 'n replika. En dan die kegel nog steeds hier, en as hulle verloor, moet hulle na die kroeg en 'n bietjie Jägermeister drink. Mooi, ons is hier. Daar is dit nie. Maar kom ons gaan net weer uit buite toe. Ja, is die nog klein, hè? Ja, die trein is net buite. Aangaan. En die trokke? Aangaan. En alles
Kommenskop en hierdie groot gebou was die nuwe casino. Die gebou daar reg in die middel was die Kommenskop Hospitaal en dit was groot. Dit kon 250 mense opneem en het ook die eerste ekstra masjien gehad in Suidelike Afrika. En ek kan julle beloof, dit was nie net vir gebreekte bene, maar tussen 'n toebroodjie met 'n diamant of twee verryk het. Koppie lakseermiddels, paar uur later, diamante is terug waar hulle hoort. Die hospitaal het 2 dokters en 4 verpleegsters gehad. En onder die hospitaal is daar 'n wynkelder. Een dokter het geglo, elke pasiënt moes elke dag 1 glas wyn kry. Ons het dokters in daai dag gewees. Agter die hospitaal is nog ongeveer 30 huise en daar die getroude paartjies gewoon. En agter die huise was die privaat skool met 44 skoolkinders tot met graad 7. Die huis met die rooi dak was vir die 2 dokters en hierdie 2 lang geboue was vir die arme alleenloper manne. Nou by Elizabeth Bay Myn het hulle presies dieselfde woonkwartier as hierdie en die prent is nog steeds teen die muur. Een van hierdie manne wat daar gebly het was baie eensaam, maar hy kon ook baie mooi skilder. Toe skilder hy 'n oasis met palmbome en alles, neem 'n foto, stuur dit vir sy vriendin in Duitsland en sê, ek bly in 'n oasis, kom hiernatoe asseblief. Sy het hiernatoe gekom, maar sy is weer terug Duitsland toe. Wat hierdie arme manne glo gedoen het, hulle het so 'n bietjie geld onder die tafel gegee vir die skeepskaptein. En hom sê as jy hierdie dame aflaai, doen dit in die aand. So daai volgende oggend wanneer sy besef wat hier aangaan, was die skip lankal weg en so ongeveer 'n maand met haar gehad voordat sy weer terug is Duitsland toe. Maar kom ons gaan net af onder toe. Het julle gister by Aeroplane Beach gesien? Aeroplane Beach. Okay. 10 punte vir jou. Lekker dan. Nee, hierdie bottel water, maar dit Nou die totale populasie van Kommenskop in sy toptydperk staan net so. was 300 Duitse volwassenes, 44 skoolkinders en 800 Namibiese kontrakwerkers. Daai gebou daar oorkant was die kragstasie. Krag is gegenereer met kole ingevoer van Suid-Afrika af. Die 2 lang geboue daar agter was die meganiese werkswinkel. Hierdie wit gebou voor ons was vir die diamante was en sorteer. En hierdie sinkgebou is die sekuriteitsingang na Elizabeth Bay Myn, waar hulle in Dada diamante gemyn het en tot vandag toe nog steeds. Dis so ongeveer 45 km van hier af, mense permit nodig om daar in te gaan. Nou, ons het die wêreld se beste juweelkwaliteit diamante. 90% van alle diamante in hierdie spergebied is juweelkwaliteit, net 10% industrieel. Rusland het ook diamante, maar hulle het 90% industrieel, 10% juweelkwaliteit. Kimberley, 60% juweelkwaliteit, 40% industrieel. Nou die diamante wat jy hier vind, is alluviale diamante. Dit het saamgekom met die strome. So nader aan die Oranje rivier jy kom, hoe groter die diamant. Hoe verder op noord, hoe kleiner. Nou 1 karaat is 0,2 gram. En as jy dit slyp, afhangende van die vorm en die snit, verloor jy nog tussen 10 en 50% van hierdie diamant. En is net 'n diamant wat 'n ander diamant kan slyp. So gebruik kommersiële eenhede. Ja. Okay. Maar vir die dames, welkom in Winkelstraat. Elke winkeleienaar het langs of naby sy besigheid gewoon. Reg aan die einde van die straat by die trein was die winkel. Dan kry mens die winkeleienaar se huis, die ysfabriek, die slaghuis, die slagter het hier gewoon
dan kry mens die limonadefabriek. Daai gebou met die lang skoorsien was die bakkery. En in 1911 was hierdie bakkery ten volle outomaties. Ja, 'n klein gebouetjie daar agter was waar die vakleerlinge wat in die bakkery gewerk het gewoon het. Nou hier in die woestyn in 1911 het elke huis telefoon en krag gehad. Ja, baie plek nog steeds, of hulle het load shedding. Moenie praat nie. Ja, nee, ek kan dit net so ons weet hoe dit is. Is 'n sensitiewe subject. Baie seerpunt, hoor. Die twee kamers hier met die staaldeure was die rookkamers waar die ham en die salami gerook het. Maar ons kan deurgaan na die slaghuis. Sê vir my, jy sien 'n limonade, soos 'n lemonade. Ja, dis 'n lemonade. Lemonade is soda water. Hoekom sou dit so populêr is vir die drinks of vir die plek? Water was baie skaars geweest. So hulle het limonade gedrink. Ja, hulle het dit In plaas van 'n glas water is dit 'n limonade. Hulle het water ook gedrink, maar meerendeels het hulle sy lemonade ook gedrink. Stap my. Al deel wees die persoon wat gekry het. O, is dit jou vir die plek? Dit was nou die koelkamer geweest. Nou, hierdie was die koelkamer van die slaghuis en agter hierdie houtplanke sal jy nog steeds die pype vind wat gebruik is om die koue seewater van die ysfabriek af te pomp om te help met die verkoeling hier binne. Hierdie ventilator in die bo het ook gehelp met verkoeling. Nou, meeste van die vleis wat hulle geprosesseer het was vir die omliggende plase. Waar ons ingekom het, het hulle al die vleis verkoop. Daardeur was die prosesseringskamer, maar ons kan deurgaan na die borskombuis. Hierdie was die borskombuis waar die daagwoers en die liebewoers gemaak het. Die enigste ding wat ons deesdae maak, is sandbors. 'n baie interessante storie wat eintlik waar is dat in die aande het die manne na die kegelbaan gegaan, so 'n bietjie vrolik geraak. Die dames by die huis het so 'n bietjie kwaad geraak en die manne uitgesluit. So hierdie arme manne het begin honger raak, het hulle ingebreek en het al die bors gesteel. Volgende oggend na die slagter na die kegelbaan gegaan, uitgevind wie was almal in die kegelbaan. Rekening opgetrek, tussen almal gedeel en hy het altyd sy geld teruggekry. Ek neem aan geen probleem gehad as hy ingebreek, want hy het geweet hy gaan sy geld terugkry. Maar kom, ons gaan net deur na die ysfabriek. Dis jy. Wonder party daar. Stap julle man. Hier, kom maar. Hier, gaan nou.
Nou, hierdie was die ysfabriek en onder hierdie houtplanke sal jy nog steeds die elemente vind wat gebruik is om die seewater wat hierin was af te koel. Nou die vriestemperatuur van seewater of soutwater is baie laer as die van varswater. So hierdie vorms is dan weer gevul met varswater en met 'n kombinasie van ammoniagas en elektrisiteit is die seewater afgekoel en die varswater gevries. En dit is ongeveer 24 uur geneem. Daarna is die vorms in warm water gedruk net om los te maak, in die helfte gesny en elke huishouding het elke oggend 'n halwe blok ys vir hulle yskaste gekry. En hierdie was die tipiese yskas wat in daai dae gebruik is. Hoe kom die blok ys? Onder al die bier. En die water hier binne was nog vloeibaar, maar dit was baie koud. Dit was -2 tot -5 grade. En deur die pype is daar langsaam toe gepomp om te help met die verkoeling in die slaghuis. Hierdie besigheid Linde maak nog steeds gas in Duitsland tot vandag toe. Die strooidak teen die muur was weer gebruik om meeste van die vog uit die lug uit te neem. Dan moet ek nou met ons slatjies aan dink nie. Maar ons kan nou weer gaan na die mooiste huis hier op Kommanskop, die winkeleienaar se huis. Maar 'n bietjie die seewater waar het genoem. Nou sê. Hoor jy? Ja, is dit Ek heb jou sleep. Ja, vir die kursus is dit Alex Gans. Maak om te sê die mens. Ja, hierdie sand is enige bouer se droom. Enige vrou se nag, Ja. Hierdie was die winkeleienaar se huis. Sy was die rykste vrou in Kommanskop. Sy was getroud, maar het geen kinders gehad. Die verf binne, nie meer oorspronklik, maar meeste van die meubels is steeds oorspronklik van daai tyd. Op die tafel is 'n inkopieslys met alles wat sy ingevoer het van Duitsland af. Camembert kaas, kaviaar, rolmops, bonbons, die beste champagnes. Hier het genoem, sy het dit ingevoer. En die telefoon is nog 'n Siemens. Maar kyk so 'n bietjie rond, dan kan ons by 'n treintjie bymekaar kom. Yes.
klein visdorpie met 'n drankprobleem. 'n vriend van my baie vriende het nou van Wind af uit Woensdag gekom. Ek gaan hy Maandag weer terug. Hulle gaan nou verwys kom 'n bietjie loodrus. Sy sê my nie, volgende keer kom hy al die bikers van, want hulle het ook gesien loodrus is lekker bly. Ja. Hulle is almal vriende. Yes, wat 'n mooi aankas nie. Facebook. Ja. Lekker ou pispot. Probleem begin hy die straat te raak staan met. Hulle is besig daarmee want die klok is nog nie eers met op se deel nie. Something like that. Nou as jy dan na agter kyk, sal jy klein wit gebouetjies sien. Dit was die kwarantienstasie waar almal wat 'n demand ingesluk het, 'n lakseermiddel gegee is. Hulle het diamond mesh bo op die toilet gehad. Alles het deurgegaan, die demand het bo gebly. En hierdie was die Kommanskop Transport, ook bekend as die Kommanskop Taxi. Dit is getrek deur 6 myle en die spoor het reg deur die hele dorp gegaan. So elke oggend om 6uur het elke huishouding 'n halwe blok ys gekry vir hulle yskaste, 'n krat limonade, 'n krat soda water en 20 liters vars water. Alles gratis. Die dames het ook hiervan gebruik gemaak vir hulle daaglikse inkopies. Uit die winkel gekom, op die trein geklim, hulle is weer reg voor hulle huise afgelaai. Dis wat is nou in beelde. Langs ons was die winkel, vandag is dit ons museum. Maar aangesien ons die fikste van al die groepe is, moet ons nou weer teruggaan na die nuwe casino. Wat is nou hier agter? Teetuin. 'n teetuin. Ja, sy het die teetuin ook gehad. Maar wat ek nou vanoggend gevra het, nee, die kerkhof. Waar is hierdie mense begrawe? In En Loederitz. hoekom is in Loederitz? Ja. In die Loederitz se kerkhof. Ja. As jy daar by die dorp inkom is die nuwe begrafplaas en dan deur die Gatestrand se kant is die ou ene. En hoe ver is Loederitz van hier af? So 10 km. So hulle moes al die pad met daai lijk soontoe geloop het of gery het of getrek het. Al die pad loer is dit. By die tyd as hy lijk daar gekom het, was hy seker al vrot. En daarmee heeltemal nie. Maar daarmee is so ver van die af die reste nie. Dis maar met daai primitiewe transport wat hulle gehad het. Kyk, hulle moes Was nou dit seker 'n ook gehad storie? wat lieders so gegaan het. Vir dit perdekar en alles gehad. So dis dan nie so 'n lang storie gewees nie. En wat kan 'n ou nou alles nou hier besoek na die toer? Jy maar daar na daai huis toe loop en daar gaan afneem en Mynbestuurdershuis, deur al die huise, swembad, hier hierdie geboue, skool aan die heel einde. Ja, dit is regtig waar jy wil rondloop en ten minste is jy hele dag. ja. Maar dit is net 'n klippige gebou. Ja, die hele loer is 'n soliede stuk klip. Dis hoekom hulle nie in ons hawe kan skiet om hom dieper te maak. Want dan trap hy dan trap die huise wat daar so gevaar is. Dan is een soliede klipplaat. En dan wat daarna aan. Ja, dit is ja. Ja, het vulkanische rots. Dit lijkt soos ja, steenkool. Dit lijkt soos loodbesteen. Ja. Maar dit is weer algemeen vir my baie mooi plek. Want dit is een ergste voet, maar het is net klippe, het is net rotse. Het is erg. Oor die algemeen, dit is so.
So wat die mense maar doen, hulle skiet nou of hulle bou dit nie. Hulle bou net 'n muur op en dan bou hulle verder. Ja. Daai stalbasyn op Bopie Heuwel was gevul met seewater met pypleiding van Elizabeth Bay myn afgepomp en dis gebruik vir die swembad, die ysfabriek en die diamantsorteringsaanleg. Hy sementdam daar langs en was weer gevul met vars water. Nou Kommenskop en Loederitz het geen vars water gehad nie. Hulle het al hulle water ingevoer van Kaapstad af. 1000 ton water per maand. Met boot tot in Loederitz en dan houdromme deur die woestyn tot jou Kommenskop. Nou op 'n latere stadium het hulle ontsoutingsaanleg hier gebou, maar dit was so duur proses dat water en bier was ongeveer dieselfde prys. Definitief nie gewerk nie. En vandag kry ons al ons water van die Kooigapanne, so ongeveer 110 km van hier en dis alles grondwater. Hulle sê in daai dae het elke huis in Kommenskop en in Loederitz 'n seewaterkraan binne in die huis gehad. Dis net die finale wasse vir uitspoel wat vars water gebruik is. En ek dink as hulle genoeg vars water gehad het, dalk 'n bierbrouery ook gehad, is die enigste wat nie hier is nie. Die huis by Badforum was waar die ingenieur gewoon het. En so eentjie verder van daai kragpaal op Bopie Heuwel het hulle groot seewater swembad gehad met sy eie springbord en alles. En dis nie gevul met sand, dis 'n bietjie gelig, soos jy langsom staan kan jy nog steeds die bodem van die swembad sien. Maar kom ons weer net om so klein eentjie verder. Hierdie plant wat hier oralste oorgroei word genoem die dikvingerbos. En as jy in die woestyn is net nie baie water nie, kan jy dit gerus probeer. Maar ek sal nie aanraai dat jy dit nou doen nie, want dit is baie souterig en dan het jy dalk nie lakseermiddel nodig nie. Dan kom ons weer net ons eentjie verder. Welkom in Kaiser Wilhelmstraat, ook bekend as Miljonairslaan. Al die ryk en belangrike mense het in hierdie straat gewoon. Die huis reg aan die einde van die straat is waar die mynbestuurder meneer Koller gewoon het. Die huis is gerenoveer en oor vir besigtiging en binne sal jy nog sien die oorspronklike marmerbad en marmerteëls van Italië af ingevoer vind. Die huis langsom was waar die boekhouer gewoon het. Die huis met balkon was vir die argitek. En hierdie klein bouvallige huisie was vir die arme skoolhoof. Nou, dis die mees gefotografeerde, maar ook die gevaarlikste huisie in Kommenskop. Dis net die sand daar binne wat die huis reg opbou. Die massiewe huis hier voor ons was vir die ontspanningsbestuurder. En as hulle mooi weer gehad, hulle karnavalle gehad, hulle het perdrenne gehad, en as operasangers van Europa af hier kom optree, moes hulle by hom ook bly, so dit was meerendeel soos 'n gastehuis ook. Die gebou met die 4 deure was die Kommenskop poskantoor, en dan gebou daar agter die ingenieurshuis was die telefoonsentrale. Maar kom, ons gaan net in by die nuwe casino. Die nuwe ou casino. What I actually want to show you across is the working on the line. And this was the diamond
Hier kan jy sien groot is die sterkte. Dis van Oranje in die suide tot by Wiltonshoek in die noorde en tot 'n 26 grade noord van Lourdes. En hierdie is 'n foto van mevrou Ida Stout met 'n vriendin wees om die man te sorteer en dit was heel normaal in daai dag gewees. Hier is nie kos nie, dis die man. Maar kom ons praat net hier om die hoek. Werk nie daai kant. Nou, hierdie is 'n foto van meneer Albus Stal. Hy was ook die eienaar van die ysfabriek, die slaghuis en die bakkery. En hierdie manne was besig gewees om die lampe op te kry. Hulle het rye gemaak van tot 80 mans lank, lappie om die mond gebind dat hulle die man kon insluit nie en hulle het langs op te gaan. Hulle het 12 uur in die dag en 12 uur in die nag. Wat hulle sê nie begin het, as die man eers daar so ryk, dat as die maan opgekom het, was dit soos 'n hele dorp se ligte wat aangegaan het. Later moes hulle nie begin, maar dis hulle begin het. Dis wat hulle nou almal gaan doen hier op die sand. Okay, ek sal die maskiertjies voorsien as wat hy half dit. Dit sal gewoon brand. Dis nog op gewerk het ja, Dit was al pre-COVID gewees, dat hulle ons gewoond gemaak het aan maskers. En daai dag was hierdie die eetsaal. En as jy opkyk by die kerk by die gaantjies staan en sien, en touwtjies het vandag gaan, want as jy gesit het of gestyk op 'n bier wou bestel, touwtjie getrek, klokkie kombuis afgegaan en deur die kom jy bestel. Dis vir ons restaurant in die stad. Agter die biblioteek, eerste biblioteek in die land, weer die biblioteek, die leeskamer. Maar na die tyd wil jy asseblief die biblioteek gaan kyk. Vandag is dit die man smokkelkamer. En dit wys gewees en daar die man te gesmokkel het en tot vandag toe nog steeds. Van uitvlieg met kruisboog, uitvlieg met duiwe, hulle het alles geleer. Maar kom ons gaan maar weer klaar in die groot saal. Hierdie gebou hier is die laaste gebou wat die opgerig is in 1925. Die hele staalstruktuur van hierdie gebou is in Duitsland vervaardig en nou te verskeep. Nou in daai dag was die koffiewinkel 'n à la carte restaurant. Die geskenkwinkel was 'n champagnebar vir dames. Daardeur die demandkamer was 'n pokerspeelse vir mans. Daar agter die kombuis stoof en teels nog oorspronklik van daai tyd. 380 maaltye is op 'n daaglikse basis voorberei. Dit 4 voltydse kokke gehad. En die saal het hulle alles gehad. Hulle het gimnastiek gehad, kerk elke tweede naweek, opera sangers van Europa het opgetree en selfs van die wêreld se eerste stomfilms is in hierdie saal gewys. Maar my toer kom tot 'n einde hier. Ek hoop julle toer geniet en die res van die vakansie en 'n veilige terugreis. Baie dankie. So dit kan allemaal is te doen dan. Ekskuus? Kan je naar een bewijs? Ja. Voel vry nou die enige die gebou te beweeg en soveel te fotografeer soos jy wil tot sien. Ja. My vrou het nou nie hierdie op hierdie huis besluit nie. Nee, sy wil nou daar gaan kyk waar die marmer is deur ver. Nou moet julle weet hoe ver moet ek nou vandag loop hierso in hierdie woestyn. Want as julle sien, dit is alles sand en nog sand. Nou blykbaar was hier 'n verskriklike oorstroming jare terug. In so 'n mate dat die water hierdie hele gedeelte hier vol gelê het hier in hierdie woestynarea. En die skoolhoof toe besluit het ja, die enigste manier om hier te oorleef is om sy bad te vat en met sy bad te roer.
Nou ja, hy het net daar uit die badkamer deur die voorhuis geroer of geroei bedoel ek. En iewes skielik verdwyn al hierdie massa water hier in die woestyn. So die skoolhoof het ook net tot hierso gekom met sy bad. En toe moes hy nou maar verder weer terugloop in die huis. Maar hy was toe so lui gewees dat hy nie die bad wel teruggesit het in die huis. Hy het hom maar sommer 'n nuwe bad van Italië afgekry. Kon jy nou nie 'n beter huis kies? Ja. My vrou doen altyd die onmoontlike. Eeuw. Is het practice? Wat is Soos hy gesê het, daar loop die treinspoor. En dan het die trein jou hier reg voor die huis afgelaai. Wees nou maar net versigtig. Jakkals. Annelie, hier is jou houttrappe.
Hierdie is dan nou 'n lekker toer maak. Kyk hoe mooi netjies is hierdie klankvloering. Hierdie was seker die Spens gewees. Moet wees. En hierdie was seker nou 'n toilet. Ja, daar is die gaatjie. Mens kan nie dink hierdie plek is ook al oor 100 jaar oud. Dat dit nog so mooi lyk nie. In agneming van die museum, die woestyn hier in die omgewing nie. Dus hulle sê elke huis het krag ingehad. En 'n fuse is 'n sekering. Kyk hoe lyk die dak. Badkamer. Ja, baie lekker groot bad. Natuurlik. En hier kan 'n mens en ek hoor hoe waai die sand hier teen hierdie venster. As jy mooi stil is. Ja. Dus kan ik glo die vloer en goed is nog zo mooi nie, né? Ja, staan. Huh? Ek wil nou net gou draai loop aan by die toilet. Anders te hoef ek nie. Hierdie was seker nou maar 'n sonkamer gewees. So vir die natuur ook weer sy eiendom terug. Hierdie stoepkamer. Hier het 'n kaggel gewees. Hierdie was seker die voorhuis. Sika aan die regterkant. Ja, ek dink dit is fantasties, hè? Yes, om te dink. Jy kom in 'n woestyn nie en dan maak jy iets daarvan. Ek meen, Maar kyk, waar hy is stuk. kwartiermeester. Dit is nou sy huis.
Yes, 'n hele bek vol sand. Julle, hier is vir 'n souvenir. Vir 'n souvenir. Dank jou. Is hy oud of Ja, hy is baie oud daai. en sit hom in die Haal so. Kyk hulle lintels nê. Was 'n stuk staal gewees. Sien jy? Dis goed. Sien jy? 'n Stuk staal. Ja. Ja. Wees maar net versigtig. Hierdie was ek in 'n toilet gewees. Dis bak. Kyk hoe die sand hierdie plek ingeneem nê. Ons gaan maar in. Ek kom. Check die son. Kyk hoe lekker hierdie sand. Kom hier so op met die trappe. Ja, is rustig. Dit is die badkamer. Hey. Jo, kom hier wind hier deur. Wat dink jy? Wat dink jy? Hæ? Wat nou fout? Niks niet, maar je was een genie. Dit is jou. Ag nee man. Kyk hierdie sonkamer. Nee, is pessimisties.
Hierdie Duits koloniale gebou is in 1913 deur die regeringsboumeester Laus van die Hafenbouwrouw ontwerp en opgerig op die terrein wat in 1912 deur meneer Vroese, direkteur van die Petrice Sluiting der Lichtenberg, Ludwigsburg fucking goed. Mama nie. Kom hier so. Kom aan. Morning. Ons moet seker daar aan die ander kant by daai bordjie gaan staan. Of nee, wag. Ek sal daai bordjie daar, ek sal hom 'n bietjie nader trek. 'n Ou kerk. In Luderitz. Jy moet seker wees. Boerevriende, hier in die heeltemal sê weste kant van, of in die ooste kant van Namibië, beter bekend by ons as die ou Suidwes-Afrika, is ek vandag hierso by Luderitz-stasie. Nou die afgelope 20 jaar is ek besig om ons boerevolk die werklike geskiedenis te vertel van die boerevolk. Waarom ek hier vandag hierso is, kan ek nou nie vir u sê wat die rede is nie. Dis nie met vakansie nie. Ek glo dat ons Hemelse Vader dit so beskik het dat ek vandag hierdie opname hier moet kom doen. Nou, laas jaar in 2021 het professor Andries Raad my gekontak en gevra of ons asseblief indringend 'n opname kan maak oor die waarheid oor Sine van Rensburg. En die rede vir dit is oor die soveel onwaarhede wat kwyt geraak is deur sekere skrywers wat heeltemal van Sine van Rensburg, wat 'n merkwaardige man is, met sy visioene tot leuns te laat lyk.
En ook in die geval van dat daar goed gesê is oor Siener van Rensburg wat hom heeltemal onkredietwaardig gemaak het. Nou in die visioene wat Siener van Rensburg gesien het, gaan ek nou vir u die hele gedeelte voortlees. Ons ken die huidige omstandighede in Suid-Afrika op die oomblik, nadat hierdie liberale Afrikaners boedel oorgegee die soveelste keer van die Anglo-Boereoorlog af tot en met die 94 verkiesing. En dat Suid-Afrika tans heers in 'n geweldige finansiële gemors. En ek het vanoggend weer met iemand gepraat en hulle het gesê hulle het glad nie kragonderbrekings hier in Suid-Afrika, hier in Namibië nie. Nou ek het met hierdie reis hiernatoe gekyk of ek enige kragstasies gesien het en ek het absoluut geen kragstasie gesien nie. En nou met die besoek aan Kolmanskop het die toergids aan ons bevestig dat ons krag van Suid-Afrika af hiernatoe herlei word. Maar dis nie wat ek met u wil bespreek nie. Nou ek wil nou vir u sê, daar is niemand tans wat meer gekredietwaardig is as professor Andries Raad, wanneer dit kom nou by die visioene van Siener van Rensburg nie. En die rede hoekom ek dit sê is, dat professor Raad omtrent 180 boeke al geskryf het, wat hy agter sy naam het. Ek wil net my hoed afhaal, want hierdie wind irriteer my. Maar hy het omtrent 180 boeke al geskryf. En in meeste van sy boeke, of in al sy boeke, het hy die bronne waaroor hy hierdie boek geskryf het, het hy dit bekend gemaak. Maar ongelukkig is dit so, dat van hierdie skrywers, wat toe dit nou kom by Siener van Rensburg, 'n hele klomp twak kwyt geraak het. Nou die voorlaaste boek wat professor Raad geskryf het oor Siener van Rensburg is Die Vierkleur Wapper Weer, en dan hierdie fenominale boek, Die Waarheid oor Siener van Rensburg. Nou gedurende sy navorsing het hy, en hy is in besit van die oorspronklike dokumentasie wat geskryf was deur Siener se dogter Anna, en ek glo in hierdie voorlaaste boek wat hy geskryf het, Die Waarheid oor Siener van Rensburg, het mevrou Nelly van Zyl vir professor Raad gekontak. Nou mevrou Nelly van Zyl se pa was Boy Moesman gewees. Nou gedurende die Tweede Vryheidsoorlog of die 1914 rebellie het Boy Moesman 120 km te perd van sy plaas afgery in die Vryburg distrik om vir Siener van Rensburg te gaan kuier op Ottosdal, naamlik Sendelingsfontein. En daar het hy gebly en elke dag het hy die visioene wat Siener van Rensburg gesien het, neergeskryf in 'n tipe van 'n bloemlesing. Nou as u die reeks van 9 episodes gesien het, daarin is die bewyse van die boeke van Boy Moesman. En so het mevrou Nelly van Zyl en professor Raad by mekaar uitgekom, en daar's 'n rede vir dit. Daar's 'n rede hoekom ek vandag hier in Loederich is. En professor Raad het vir haar 'n brief gestuur en sekere vrae gevra toe hy nou besig was met hierdie navorsing oor Siener van Rensburg. Nou, daar is 'n doel hoekom ek hier by Loederich is vandag. En die doel was presies so gewees toe mevrou Nelly van Zyl en professor Raad by mekaar uitgekom het. En sy het vir professor Raad gevra, sal hy belangstel om die boeke te kry van haar pa, Boy Moesman. Nou laat ek vir u vertel, nee, dit is Afrikaana, wat seker die mees waardevolste is, wat Siener van Rensburg aan betref. En daarin het mevrou Nelly van Zyl toe vir professor Raad, mevrou Nelly van Zyl het toe professor Raad se brief wat hy aan haar geskryf het,
beantwoord oor sekere goed wat Adrian Snyman in sy boeke kwyt geraak het, juis oor Siener van Rensburg. Onder andere dat Adrian Snyman foto's van haar pa gebruik het, wat nie haar pa is nie, dat hy baie van die goed kwyt geraak het, wat haar pa, Boy Moesman, neergeskryf het, wat nooit die waarheid is nie. Maar om 'n lang storie kort te maak, in die visioene wat Siener van Rensburg gesien het, het hy gesien, en as ons nou kyk na die omstandighede in Suid-Afrika, dat die Duitsers hierso by Loudrich gaan arriveer met 'n klomp wapens. Nou ongeveer 'n jaar terug, of bietjie minder as 'n jaar, het hulle hier in Tsumeb se wêreld, een of ander telekommunikasiemaatskappy, waar hulle 'n gebou opsit, en toe hulle die uitgrawings doen vir die fondasie, het hulle letterlik op honderde Mausers en wapens so goed afgekom, maar natuurlik die goed is verskriklik verniel en geroes. Maar in die visioene wat Siener van Rensburg gesien het, het hy gesien dat hier by Loudrich se hawe die Duitsers die boerevolk gaan kom help met wapentuig. Nou, hierdie spoorlyn wat hierso is, ek sal nou vir u 'n insetsel gee, was ook vir jare en jare en jare in onbruik gewees. Onthou net dat Suidwes-Afrika 'n provinsie of 'n land was, wat deel was van Suid-Afrika, tot en met die Grensoorlog hier in die 90er jare. Toes Suidwes-Afrika teruggegee aan hierdie mense wat hierso gebly het en geboer het ensovoorts. Hierdie spoorlyn is omtrent in 'n jaar of 2 jaar se tyd terug vir die eerste keer in jare weer oopgestel. Nou wat ek verneem het is dat die Chinese, soos wat hulle in die res van Afrika besig om mangaan van Ai op te grou in die myne daar en per spoorverbinding hier na die hawe toe te vat en dan van hier af op 'n skip te laai en weer terug China toe te vat. Maar om hierso te wees is 'n voorreg, ek weet nie hoekom nie, maar in dit wat ek nou vir u gaan voorlees, kom daai hele verhaal van wat Siener gesê het, wat met die boerevolk gaan gebeur, en dat die boerevolk in die nabye toekoms gaan 'n donker tyd wees, maar na die donker tyd gaan ons geen skuld meer hê nie, en dat ons land weer vry sal wees, en dat daai wonderlike weer sal wapper. Maar dit is hoe Loudrich se stasie vandag lyk. Dit is regtig 'n besonderse voorreg om hierso te wees. Honderdduisend mense, motors in die strate rondom ons. Gesigte op plakate, polslag van die lewe, ligte dans. Die moderne wêreld, rekenaarprogramme, dit gryp my vas. Ons streef na die toekoms, probeer vandag oorleef, gryp jou kans. Oh, soveel beloftes, soveel drome, soveel genade, net diep versteek. Soveel verlore, soveel liefde, soveel om hier vandag te vind. Soveel beloftes, soveel drome, soveel om hier die spel te speel. Daar soveel mense en verlangen, soveel wat my aan jou verbind. Die wêreld is 'n warboel, bly nog steeds verander, lewensdans. Aandele wat wissel, effekte beursmarkte, gryp jou kans. Doen net waar die wêreld van jou verwag. Die stad is maar
groot betongebou waarin ons leef.